Goeiedag Raad 7, nou ons gaan vandag een elektromagneet bou. Nou soos met enige ander stroombaan wat ons gaan bou, het jy komponente nodig. Nou hierdie komponente wat ons vandag nodig het, is een redelike groot sel, dan staal spyker of een oester spyker en dan ook koperdraad. En dan gaan jy hierdie koperdraad vat en jy gaan hem om jou spel draai. Nou hulle noem dit in julle boeke windings. So hulle sê daar, so jy moet om hierdie spyker windings maak. Nou windings lyk so, dis net jy draai hom maar net om en om en om. So dis windings. Jy sal sien ek draai hulle lekker styf om hom en redelijk naby aan mekaar gaan ek hom dan nou draai. En dan gaan ons maar net soos in enige ander stroombaan, in die plek nou van die gloeilampie, het ons nou hier die elektromagneet, en dan gaan ons hom koppel aan die sel. Nou, die rede hoekom ons dit doen is ons wil hê die elektrisiteit moet 'n magnetiese veld vorm. So ek maak vir myself 'n baie sterk magneet deur middel van elektrisiteit. Nou moet ek hierdie stroom dan nou koppel aan hierdie sel. Nou ek het nou al uit vorige jare het ek al geleer dat hierdie ouetjie nogal redelijk warm kan word. So juffrou, gebruik isoleerband. Ek gaan nou nie my vingers net daar sit nie, want dit brand. In vorige jare het ek gesê na 'n tydjie dan begin hierdie isoleerband eintlik weg te smelt. So warm word hy. So ek het hom nou daar so lekker vas dat hy lekker kontak maak, en dan gaan ek die ander kant ook maak, en dan gaan my stroombane voltooi wees. En dan behoort ons dan nou deur middel van 'n elektriese stroom 'n magnetiese veld te kry, daar so by die spykertjie. En dan gaan ons nou toets hoeveel van hierdie speltjies gaan hy dan nou optel. En dan gaan ek vir jou hom bietjie verander en dan gaan ons weer toets hoeveel tel hy dan op. So hierdie is 'n lekker eksperimentjie wat ons deur middel van ondersoeke bietjie ietsie gaan leer. So hier het ek nou my elektromagneet, my hele stroombaan is voltooi en dan gaan ek nou gaan en ek gaan hierdie speltjies optel met my elektromagneet. So jy kan sien daar hoeveel het hy nou saam gesleep en ek wil regtig hê jy moet vir my kyk hoe sterk is hy, want ek gaan hom nou bietjie verander en dan gaan ons kyk hoe sy sterkte gaan afneem of toeneem. Nou kyk hoe lekker tel hy daar die spykertjies dan nou op as ek hier het. So hier het hy 'n hele paar sien maar so 8 of 7 aangetrek. Goed, nou gaan ek bietjie 'n verstellingkie maak aan my elektromagneet. Wat ek gaan doen is ek gaan nou die windings verminder. Ek wil hê jy moet sien wat gebeur as ek nou minder draaie om hom nou gaan sit. So kom ons maak maar net so 6 draaie. Maak bietjie minder. So ons maak bietjie sy windings minder, met ander woorde, die hoeveelheid kere wat die koperdraad dan nou met hom in aanraking kom, maak ons dan nou minder. So jy sal sien die windings is nou heel wat verder uit mekaar uit en ook minder. So kom ons kyk, wat is die invloed nou op die elektromagneet? Julle gaan hierna, gaan julle 'n werkkaartjie voltooi hoor. So dis my regtig belangrik dat jy moet sien en moet kyk. En jy kan maar aantekeninge ook maak daar, want dit gaan jou help om hierdie goed te beantwoord hierna. So let mooi op, skryf dan met 'n potlood op 'n blaai of op jou boek en sodat jy net die nodige aantekeninge het. Nou goed, hier het ek dan nou minder, my stroombaan is weer voltooi en nou gaan ek kyk hoe sterk is hy nou. Goed, en jy sal dan sien hy tel op, maar nie so sterk soos wat hy die vorige keer was nie. Dis asof hy hier net 4 kies vasgehou of optel. En so hy is nie so sterk soos wat hy die vorige keer dan nou was nie. En hulle val baie makliker dan nou af. So wat as hy uit kan leer, is hoe meer kere ek windings om hom sit, hoe sterker is hy. Want hy is dan nou meer kere mos nou in aanraking met die elektriese stroom. So met ander woorde, hoe minder windings daar is, hoe swakker is hy, hoe meer windings is, hoe sterker is hy. Goed, maar nou wil ek vir jou nog ietsie wys.
Nou gaan ek die spykertjie vervang met 'n kleiner spyker. Ek kan hom net gou reg uittrek. Hier het ek 'n kleiner spykertjie. So dis nou die een wat ons gebruik het. Nou gaan ek 'n kleiner eenetjie gebruik. So weer eens vat ek hom en ek gaan hom windings maak. Nou omdat hy nou nie so groot is nie of lank is nie, gaan hy obviously minder windings hê as die grootte. Maar ek gaan sy windings redelik naby aan mekaar sit. So dat hy daarom ook nou maar genoeg het, nee, ver is ver, hy moet daarom ook genoeg het. So jy sal sien, ek sit hom dan nou daar om, so daar is sy windingkies dan nou. Goed, dan gaan ek hom ook koppel aan my sel, so ek gaan weer my stroombaan voltooi, en dan gaan ek vir julle wys wat gebeur dan. Nou ek weet nie of jy wil voorspel, of jy hypothese wil maak, nee, dink jy hy gaan beter werk, of dink jy hy gaan swakker werk? So jy kan so lank bietjie by jouself dink, wat sou jou hypotese, jou voorspelling gewees het hieroor? Goed, so hier het ek dan nou my kleintjie, hy is nou gekoppel, die stroombaan is voltooi, en kom ons kyk wat gebeur nou. En jy is, oeh, gats, as hierdie koperdraad dan net nie so in die pad was, nie? Kom ons druk hom net gou plat. Goed, nou wat jy hier sal sien, is dat hierdie ouwkie heel wat sterker is as die grootte. Die, oeh, hy is sommer vier warm hier, waar ek met my hande aan omvat. Ek wil net die draad uit die pad uithaal, dat hy dan net kan contact maak met dit wat hy wil optel. Goed, so hierdie ouwkie is heel wat sterker. As jy sien hoe hy daar die oukies, oeh, wacht, hoe gaan ek dit nou vir jou wat, daar sy, hoe hy hierdie oukies, vooral op sy punt, mooi optel, jong, hy tel sommer lekker baie op, soos jy daar kan sien, so hierdie oukie is baie sterker. Nou die rede hoekom hy sterker is, is nie omdat hy meer windings het nie, want hy het eintlik nou minder windings, as wat hy langer gehad het. Die rede hoekom hy sterker is, is omdat hy van 'n suiwerder eister gemaak is. Met ander woorde, hierdie is 'n eisterspyker, maar hierdie een is 'n staalspyker, en staal is 'n alloy van eister, so 'n mengsel, so hier is 'n mengsel in, so hy is nie so suiwer eister nie, en ons het geleer, deur die kwartaal, dat eister baie magneties is, en dit is hoekom staal magneties is, is omdat hy 'n bietjie eister bevat, maar nou het ek 'n suiwer eisterkern, en nou is hy baie sterker. So nog iets wat jy nou gesien en geleer het, is dan nou met ander woorde dat, as ek my windings meer maak, maak ek my elektromagneet sterker. As ek my kern meer eister maak, maak ek hom ook sterker. En natuurlik die ander ding wat ek kan doen om my elektromagneet sterker te maak, is om my energiebron groter te maak. Nou ek gaan dit nou verseker nie doen nie, maar jy kan altyd meer selle byvoeg of sterker selle byvoeg. Goed, so dit is wat ons dan nou hier leer. Deur elektrisiteit maak ek 'n elektromagneet. So elektrisiteit vorm dan 'n magnetiese veld. Ek kan bepaal hoe sterk ek hom wil hê. As ek hom baie sterk wil hê, moet ek baie windings maak. As ek hom minder sterk wil hê, minder windings. As ek hom sterk wil hê, moet ek sorg dat ek 'n suiwer eisterkern het, en dan kan ek ook my bron groter maak. Nou jy sal sien daar in jou boek, as jy nou jou werkies gaan doen hierna, vra hulle vir jou, wat dink jy gaan gebeur as jy 'n plastiek kern hier gaan insit? So in die plek van eister gaan jy insit plastiek in. Nou ek kan amper vir jou waarborg, almal van julle weet wat die antwoord gaan wees, maar kom ek wys vir jou. Hier het ek 'n plastiek, so my hieltjies doppietjie gegryp, so ons almal weet hy is van plastiek. So hy lyk maar net soos 'n spykertjie, maar hy is nou net van plastiek, nê, die hieltjies doppie. Weereens draai ek lekker windings vir hom om, genoeg, want ek wil ook nou nie kroek, nê, so
So hy kry lekker windings om. En dan gaan ek hom ook in my elektromagneet of in my energiebron koppel. En daar koppel ek hom mooi vast. En dan gaan ek hom nou maar ook 'n okansie gee, nê, om op te tel. En wat sien jy? Geen magnetiese veld nie. Hoekom? Want plastiek het nie magnetiese eienskappe nie, nê. So daarom gaan hy nie werk nie. Net so ook as ek sê nou maar hout daarin gesit het, dan sou hy ook nie gewerk het nie, want jy het mos nou reeds hierdie jaar by my geleer dat plastiek en hout nie magnetiese eienskappe het nie. Maar sien is glo, so kom ek wys vir jou. Hier het ek 'n lekker lang saadiestokkie en oei. Nou gaan ek om, ek is nou besig om my draad te koekies om. So nou gaan ek om hier omdraai en jy sal sien ek maak lekker baie windings. Ek kroek eintlik want hierdie stokkie is lank, so hierdie ene gaan meer windings hê as wat die ou spykertjie gehad het. En dan gaan ek ook my stroombaan dan nou voltooi deur om in die kant te koppel, net mooi by mekaar kry. Te koppel aan my energiebron. Nou, en daar word al klaar warm. Ok, so daar plak ek hom mooi vast, maar het mooi kontak, en nou het ek 'n elektriese stroom. Maar, wat gebeur? Geen magnetiese eienskappe nie, so met ander woorde, hout het nie magnetiese eienskappe nie, daarom kan hy nie 'n elektromagneet vorm nie. Goed, nou graad 7 is ek hoop, jy het nou ietsie hier geleer, jy kan het by die huis gaan probeer, solank jy nou net nie snaaks probeer wees en met regte elektrisiteit dit te gaan doen nie, maar as jy dit met 'n sel gaan probeer by die huis, gaan jy dit wel kan doen. Nou ek wil hê jy met asseblief my jou werkboek oopmaak op bladsy 70, eintlik eers by bladsy 68 en dan gaan ek gou saam met jou deur gaan of jy sê wat moet jy leer, wat moet jy gaan lees en so aan vanmiddag en dan gaan ek saam met jou deur die opdragie gaan en dan is ons klaar vir die dag. So kry gou uit daai werkboekie van jou. So jou werkboekie oop op bladsy 68. Ag, jy gaan net bietjie kans dat almal net daar kom. Goed, op bladsy 68 in jou werkboekie staan daar 'n stuk oor elektromagnete. Jy gaan daai stuk vir my mooi deurlees by die huis. Hulle vertel maar net vir jou waar word elektromagnete gebruik en dit gaan jou baie help vir die pad, want dit is 'n gedeelte wat in die pad vervat word. So gaan lees dit mooi deur. Dan is hier onder vir jou voorbeelde van waar ons elke dag elektromagnete gebruik. Nou, elektromagnete word eintlik vreeslik baie gebruik, soos byvoorbeeld in motors. Nou, ons praat hierso van selfs jou haardroër se motortjie in die binnekant. 'N swembadpomp, al daai goeie se motors werk met 'n elektromagneet. So ook in luidsprekers, in jou rekenaar se hardeskywe, 'n elektriese deurklokkie werk ook so en dan 'n magnetiese deurskakelaar. Dit is nou soos die hekkie daar by die kantoor of die hekkie daar voor by die skool se ingang. As jy die knoppie druk, dan gaan na 'n dingetjie af by die tannie en dan wanneer sy die knoppie druk, dan word die elektriese stroom afgesit en die hek gaan oop. En dan sodra mens weer die hek toemaak, is die elektriese stroom dan weer voltooi en dan is hy 'n baie sterk elektromagneet wat die hek toehou tot ons weer die stroom dan nou gaan onderbreek. So dis 'n baie lekker voorbeeld van waar ons elektromagnete gebruik. Dan op bladsy 69 is daar nog 'n paar voorbeelde, soos die waaier en ons wasmasjiene, swembadpompe waarvan ek reeds gepraat het en ook ons DVD-spelers. Nou jy kan maar net maar so 2 of 3 voorbeelde ken en jy moet dit dalk bietjie kan verduidelik. Nou die volgende 2 stukke is verskriklik belangrik vir toetse en eksamens en gaan jy moet leer want ek gaan dit vir jou vra. Hoe werk 'n elektromagneet? Daar is 'n sterk verhouding tussen elektrisiteit en magnetisme. Die elektrisiteit van die draadspirale, onthou ons noem dit ook windings, skep 'n magnetiese veld. Die ysterkern is reg in die middel van hierdie magnetiese veld.
Omdat die ysterspyker 'n ysterhoudende materiaal is, word het dier die veld gemagnetiseer. Die magnetiese veld van die elektriese stroombaan word groter of sterker gemaakt dier die magnetiese veld in die ysterspyker. Sonder die ysterspyker sal die magnetiese veld baie swak wees. Wanneer die elektriese stroom afgeskakel word, verloor die ysterspyker sy magnetisme. Nou hierdie sê dan nou vir ons dat die elektromagneet is niks anders as 'n tydelike magneet nie. So jy kan dit vir jouself hier gaan inskryf dat 'n elektromagneet is 'n tydelike magneet. En ons het ons nou al hierdie jaar geleer van permanente magnete en tydelike magnete. So as ek vir jou vra, wat is die verskil tussen 'n elektromagneet en 'n regte magneet, dan moet jy dit vir my kan verduidelik. So gaan maak maar sommer ook vir jou so 'n lekker lysie van die verskille. Ek gaan dit hier so skryf. En 'n gewone magneet, ek gaan sommer net skryf magneet. Dan moet jy vir my gaan skryf, elektromagnete is tydelik, 'n magneet is permanent. 'N elektromagneet kan ek sterker maak, so ek kan die sterkte bepaal, so of ek kan hom ook swakker maak, maar hy het altyd dieselfde. Ek gaan dit sommer net so krypties skryf. Hy is altyd dieselfde, maar ek kan hierdie ene sterker maak. Ek kan hierdie ene natuurlik mos nou aan en af gaan skakel, hierdie ene gaan permanent so wees. So ouens, hierdie is baie belangrik dat jy die verskille ook weet tussen 'n elektromagneet en 'n gewone magneet. Hierdie ene het elektrisiteit nodig. Nodig om te kan werk. Die ene het nie elektrisiteit nodig nie. Goed, so daai kan jy ook vir my gaan aanteken binne in jou boek, sodat jy dit het, want dit is 'n lekker vraagie wat gevra kan word. Ek kan vir jou vra watter een sou jy dan nou verkies, of gee vir hierdie scenario, hoekom sal jy 'n gewone magneet gebruik, of hoekom sal jy 'n elektromagneet gebruik? So hierdie is belangrik dat jy hulle met mekaar kan vergelyk, nee? Dan, hoe kan ek 'n elektromagneet sterker maak? Verskriklik belangrik, gaan leer dit, ek het dit nou vir jou gedemonstreer, ek kan 'n groter bron van energie gebruik, ek kan of meer selle gebruik, of ek kan sterker selle gebruik. Wat kan ek nog doen? Meer spirale of windings om die spykers maak, en dan kan ek ook 'n meer suiwer ysterkern gebruik. Ek het vir jou gewys, die een was 'n staalspyker en die een was 'n ysterspyker, en ek het vir jou gewys hoe die ysterspyker, al was hy kleiner en al het hy eintlik minder windings gehad, baie sterker was, juis omdat hy yster is. So graad 7, ek hoop het hierdie aantekeninge gemaak en dat jy dan nou weet wat moet jy gaan leer. Dis ook deel van jou huiswerk, is dan nou om bladsy 68 en 69 te gaan leer, sodat wanneer ons aan die einde van die jaar kom, dat dit nie 'n klomp werk is wat jy moet gaan leer nie. So hierdie moet jy asseblief vir my gaan leer. Dan moet jy ook bladsy 70 vir my gaan voltooi. Nou bladsy 70 lyk dan nou so, hulle sê bestudeer bladsy 21, bladsy 121 en bladsy 122 en dan bou jy jou eie elektromagneet. Dit het ek nou reeds vir jou gedoen. Toe sê hulle teken jou waarnemings hier aan. Dan moet jy daar gaan skryf, wat het jy gesien het gebeur, toe ek al hierdie goed aan mekaar gekoppel het. Wat het gebeur, wat het jy gesien? Dan verduidelik hoe elektromagnete van gewone of permanente magnete verskil. Hi, hier het juffrou dan nou reeds vir jou die antwoorde gegee. Sien, as jy nou mooi neergeskryf het, is hierdie dan nou soveel makliker vir jou. Dan nommer 4,
teken die stroombaan wat gebruik is om 'n elektromagneet te maak. Nou jy sal onthou toe ons stroombane geteken het, het ek vir jou gewys hoe moet jy maak om 'n elektromagneet in te sit. En omdat ek nou 'n vreeslike oulike juffrou is, gaan ek dit nou baie vinnig weer vir jou wys. So wat jy gaan doen, is jy gaan hom teken, jy gaan jou sel insit en jy gaan natuurlik met 'n potlood en 'n liniaal doen. Jy gaan jou lyntjie omtrek en dan gaan jy jou onthou, ek het vir jou gesê, dis 'n golfie, né? Insit en dan twee parallelle lyntjies daarso. En daar is hy. Goed, ek het nie 'n skakelaar ingehaat nie. In die toetse of eksamens moet jy net mooi gaan lees. Is daar skakelaar? Is hy oop of is hy toe? Goed, so daar is die stroombaan wat jy vir my gaan teken. Dan nommer 5, identifiseer die inset en die uitset toestel. Wat sit die krag in en wat kry ek dan nadat die stroom voltooi is? Wat gaan ek uitkry? En wat gaan dan my uitset toestel? Ek vra die toestel, né, wees. Dan nummer 6, wat sal gebeur as ek 'n plastiekpen in plaas van 'n ijzerspijker gebruik? Dit het ek ook reeds vir jou verduidelik en gedemonstreer. En dan 7, hoekom dink jy het die klein spykertjie beter gewerk as die lang spyker? En hierdie antwoord het ek ook reeds vir jou gegee. So graad 7 se moral of the story is, as jy mooi geluister het, is hierdie nou baie maklik. Goed, so jou huiswerk is dan nou die volgende. Jy moet bladsy 68 en 69 in jou werkboek gaan bestudeer of gaan leer en dan moet jy bladsy 70 gaan voltooi by die huis. En dit is jou huiswerk. Goed, graad 7, ek hoop het ietsie geleer. Dit is baie belangrik vir die pad en ook so dat jy weet hoe goed om jou werk, né? So daai afdelingkie het ons dan nou ook afgehandel. Ek gaan daai net nog so klein rukkie daar los en dan kan julle dan wegspring. Jy behoort dan nou nog 'n hele periode te hê om hierdie werksopdragie dan nou te voltooi. Nou ja, toe ouens, lekker dag vir jou verder. Bye bye.